Dank je dat jij zo vroeg in die ochtend bij ons aansluit voor die groot ontbijt. Het is nu tijd voor ons courant en nieuwsbespreking met Christel Cornelissen van Marula Media. En ja, zij is Andries Cornelissen, zijn vrouw. Hulle is die nieuws. Krachtpaarkie van Zuid-Afrika. Ik heb het nou die dag voor de eerste keer gebruikt. Ik heb nou die dag krachtpaarkie voor de eerste keer iewers gelees en ik heb het nog nooit gehoord en ik wou het graag gebruiken. Dank je dat ik nou die geleentheid heb. Nee, dank. Dank je. Nieuws krachtpaarkie. Goedemorgen en welkom voor de laatste keer in hierdie jaar. Ja, lekker hier bij jullie. Was het zwaar nieuwsjaar? Wat denk jij? Dit was. Ik moet weer zeggen, ik denk dat het tol geëist op. Baie mense in die nuusomgewing, buiten die nuusomgewing, op Suid-Afrikaners, die nuus was zwaar. Ek hoor jy sê, van die einde van die jaar is baie gewelddadig. Het is moog, jong. Ja, het is een lang jaar. Het is aan deze conferentie, so dat is heel gepas. Ja. En ons het meeste van die jaar nie krag gehad. So kom ons begin. Die kracht, nee. Ons het die kracht gehad, so kom ons begin daar. Nou, weet ek nie, hoe vraag jy vir airfryer, nee? Ek is vreesbevanger dat ek 'n airfryer vir Kersfees kry. Hoekom? Nee, wat moet ek nou met die ding maak? Ek kan eers... Ek gaan net so maar raak, meisie, want ek gaan nie olie gebruik nie. Ek gaan het, hoorie, ek soek so graag... En jy gaan hom nie gereeld kan gebruik, want die kracht gaan nie baie aanwees. Ek sal my sakdoeken met julle deel. Ek gaan waarschijnlijk baie sakdoeken krijg. Gee ons kracht, Jenna. Vertel ons bykie oor de Ruiter. Ja, sy bedanking is nou nie meer nieuwe nuus nie. Een van sy politieke baas het uiteindelik in die bresse vir hom getree. Wel, een van hulle, dit is een... Nie baas nie. Nou, dit is seker maklik om nou vir André de Ruyter te verdedig. Hy was in so 'n onhoudbare situasie, dat ek denk hy het nie ander keuse gehad as om te bedank nie. Hy het gistermiddag vlugtig gereageer self op sy bedanking. Hy het sy gesin bedank, hy het Eskom se getroue en eerlike werkers bedank. Hy was so geweldig waardig geweest dat ek nuwe respek vir die man gekry het. By die mediakonferensie het 12:30 laat begin. Niemand was in die vertrek geweest waar... Die verslaggewer was daar, maar niemand van hierdie mense wat die praatwerk moest doen, het daar opgedaag nie. Dit voorspel al klaar vir my slegte dinge. Gwerie Mantashe het openlik te velde getrek teen de Ruyter. En hy weet, hy het om basis van hoogverraad beskuldig. Dit is een lelike aantuiging. Die president was Chipstil Gordon, was tot gister Chipstil gewees. Dit was eigenlijk maar open season op de Ruyter. En dit in een post wat geweldige persoonlike tol op hom sy gesin moes geëis het. Jy weet, daar kan van geen mens verwag word om so te werk nie. Ek denk nie so nie. Nou, Gordon het gister gesê die aanval is onbillik en ongevraag. Dit is nou stating obvious, maar minstens het hy die man verdedig. Hy het ook gesê, de Ruyter het sy bes onder geweldige moeilike omstandighede gedoen en weer eens. Hy sê dit net bietjie laat. Ja. Hy sê dit net bietjie laat en ek dink dis nou maklik om iemand te verdedig, want hy is op pad uit. Ja. So ons kan nou allerhande een mooi goed van hom sê, maar dit help niemand nie. Nou, de Ruyter se vertrek gaan die Eskom se verval stop nie. Jy weet, daar is mense wat sê, die verval by Eskom is onstuitbaar, maar hy het het verlangsaam. So hy het bietjie gekeer. Maar dalk is Eskom se verlies die private sektor se aanwins weer. Hy kom in die private sektor, en ek dink dis waarschijnlijk waar die oplossing vir ons kragprobleme lê. Ja, jy weet, die regering kon nie die probleem oplos nie. De Ruyter was vir 3 jaar die hoof van omtrent, nie? Ja. Die hoof van Eskom gewees. So hy met geweldige kundigheid, he. Kan jy dink wat hy daarmee kan doen, wanneer hy nie al hierdie hekkies in sy pad het, nie. So, Gwerie Mantashe uitgesproke en aanvallend soos hy is, weet, ek denk nie, hy het al veel gedoen, nie. Hy moes kapasiteit geskep het, hy is nog in sy pos. Ja. Hoe is hy nog in sy pos? Ja, dis die vraag natuurlijk. Ek sien Marcelo Kokko, dat het om uitgesprek en gesê, dat moet nou een ingenieur aangestel word. So, ek denk ons allemaal kyk nou voor en toe, ek twyfel... Peer, wil jy iets sê? Marcelo Kokko, dat enig iemand nog waar dan Marcelo Kokko sy uitlating sê. Ja. Nee, dit is waar. Ek denk net nie, die probleme wat André de Ruyter ondervind het, gaan een nieuwe uitvoerende hoof gaan dit nie ondervind. Nee. Gwerie Mantashe gaan nie inmeng. Die selle story. Skielik fliks begin kapasiteit skep nie. Dit niks gaan verander. Absoluut. Daar nie. Absoluut. Maar soos jy sê, ons sal maar hierdie story dophou en sien of ons Kersfees gaan krag hê, sien of ons nuwe jaar gaan krag hê en sien. Kijk, allemaal maak nou bietjie toe, nie? So jy behoort jou airfryer te kan gebruik. Ja, want die groot industrie is nou bietjie toe vrouw. Ja. Begin van die jaar gaan het weer interessant raak. Ja. Ons hou die story dop, maar ons hou ook die aansiese leiersverkiesing en die leierskapstryd dop. Vertel ons bietjie wat alles rondom Ramaphosa aangaan. Op winnende tye, hy gaan dalk binnenkort meer tyd even my rugslaapies, net soos André de Ruyter, hulle gaan dalk bietjie aftree. Ek denk hy is veilig. Die ANC met leierskies, dit begin vandag, en al wat die hemdraer en vlagswaaier is vandag daar. En toe gisterand kom die verklaring, net na die Smarie Pants gala ete van
president Ramaphosa dat Jacob Zuma private vervolging teen Ramaphosa ingestel het. Ja. Met die idee dat as hy strafregtelik of wat ook al aangekla word, moet hy op sy staan. Dan moet hy op sy staan. Sjoe, praat van vet kanse. Ja. Ek dink hier is 'n vet kanse. Nou, die presidentsie het vinnig gereageer. Hulle sê dis 'n misbruik van die private vervolgingsproses. Die NVG moet 'n sertifikaat uitreik, nolle prosekie sertifikaat om te sê ons gaan nie vervolg nie. In hierdie geval is dit glad nie uitgereik. Dis glad nie daar nie. Ja, ja. Meneer Zuma moet hom met ander goeders begin besig hou. Ja, maar ek dink hierdie gaan dalk nou gebruik word van die vloer af om vertragings te bring en al die tipe goed. So dis weer eens maar politiekery. Dis 'n seker politiekery. En ja, maar ons sal dit ook dop hou. Is daar enigiets anders vandag interessant wat jy dink ons voor moet uitkyk tydens vandag daar? Ja. Wel, jy weet mense vra hoekom moet hulle omgee oor die ANC se leiersverkiesing? Ek gaan vir julle sê hoekom ek dink, jy weet, hulle bewind word gekenmerk deur groter werkloosheid, minder krag, jy weet, faksiegevegte, verdeeldheid, dienste wat ineenstort. Hoekom moet ons omgee? Want hier is die mense wat besluite neem wat ons lewens elke dag raak. So ek dink meneer Ramaphosa gaan veilig wees vandag. Ek dink daar gaan pret en spele wees, maar ek dink nie daar gaan baie groot upsets wees. En veranderinge wees. Ek sal verbaas wees. Ja. Daar was 'n paar ANC-lede wat gehoop het tot op die bitter einde dat hulle nog 'n upset hoop beskaam, ja, ja, ja. Maar ek sien die Hooggeregshof het hulle aansoek van die hand gewys. Ja. Nee, hulle gaan hulle moet sit. Ja. Ja. Hulle wag vir die bus. Gaan huis toe. Maar in elk geval, kom ons kyk na daai peiling wat toon dat die nasionale steun vir die ANC onder 50% is. Ja, dit het met die laaste verkiesing het dit mos tot onder 50% gedaal en volgens Ipsos se jongste peiling het niks verander nie. Nou hulle meet ook die gewildheid van leiers. Cyril Ramaphosa, hy bly die gewildste. Die ANC kiesers wat aan die peiling deelgeneem het, gee hom 6,8 uit 10. Dit is skrikkelik baie. Maar dit is die meeste. Dis bitter min eintlik as jy moet dink, dis die voorloper, die leier waarna almal kyk. Ja. Dit is Willem Kiesie, hy kry 4,6 uit 10. So dis nie eers slaag nie. David Mabuza 4,5, Gwede Mantashe 4,5. Ek dink hulle was baie vrygewig met die punte gewees. Ja. Weet volgens die peiling sê dit 45,21% van kiesers as hulle môre moet stem, sal weer vir die ANC stem. So Ipsos sê weet hulle gaan die grootste party bly. So sy steun word kleiner, maar dit bly die grootste party. Nou ons het almal gesien hoe kort 'n week in politiek is, nee, ja. Die verkiesing is oor 'n jaar en 'n half, so baie water kan nog in die see loop. Ja. Binne 'n jaar en 'n half, maar ek dink nie die ANC gaan skielik val van 45 na 25 nie. Ja. Maar daai statistiek is dan nou teenstrydig met wat baie politieke ontleeders sê, want meeste politieke ontleeders voel dat in 2024 teen 2024 gaan die ANC reuse steen verloor. Maar jy sê jy dink nie dat dit sommer so nee, groot gaan val. Nee, peiling sê so. Ja. Ek dink die ANC gaan aanhou steen verloor. Ek stem daarmee saam. Maar ek dink nie so vinnig nie. Tensy daar die ANC kiesers is baie loyaal. Ja. Of hulle gaan stem nie. Ja. Maar ek dink daar gaan versekere 'n daling wees. 'N peiling dink ek is op maar jy weet as jy. Dit gee baie goeie aanduiding dink ek, maar hulle is gewoonlik naaste middag. Ek dink hulle steen gaan aanhou daal, so dink jy EFF 'n bietjie van 'n plafon bereik. Ja. Jy weet hulle gaan nie aanhou styg in een van daai groter as ANC wees byvoorbeeld nie. Dit glo ek nie. Maar daai leiers wat ek nou ja, so hoop. Hoor jy daai leiers wat ek hoor jy dan noem, ek hoor nie baie jong leiers nie. Het hulle enigiets oor die jonger leiers gesê binne die ANC, want dis een van die probleme dat daar nie noodwendige opvolgplan is nie. Dit is Gwede Mantashe. Hy doen goed. Skies jammer. Dis ek hoor presies. Ek moet dit sê nie. Ek hoor mense soos Gwede Mantashe, maar het hulle enige iets gesê omtrent Ronald Lamola? Ek sou graag wil weet hoe lyk die steen of die gewildheid van die jonger leiers? Ek dink hulle dis maar die boonste groep, jy weet, en die jong manne dink ek is nou maar nog buite perde. Jy moet jou pad nou oopveg nog. Dit vat 'n paar jaar. Ja. Baie interessant, maar op die ou end van die dag is dit die kiesers wat hulle krisis gaan maak en die punt is hierdie, as ons heeltyd stem vir 'n party waar ons sien wat die uitslag en die uitkoms is en die gevolg is van jou krisis, dan is dit maar nou so, dis die kiesers wat die mag het. Die kiesers maak die keuse, die koalisie maak die regering. Dit is baie diep. Dit is so diep ek wil dit tweet.
Sê dit weer. Die kiezers maak die keuses, maar die coalitie maak die regering. Hashtag die groot ontbijt. Ja, dis baie waar. En ons kyk natuurlijk na moontlike meer coalitie regerings ook. Ons doen. Dit was 'n ander peiling wat ek een ruk terug van gelees het. Het sê, gewone Suid-Afrikaners is baie meer genee om ten gunste vir koalisies, hulle besef dat dit die pad vorentoe is. Dis die politieke partye wat met mekaar beklei daaroor. Ons besef dit is wat nodig is om die land te laat werk en hulle is stampkoppe die hele tyd. Maar ek dink dis vir my 'n groot verligting dat ons die politiek vir nou vir vandag agter ons kan sit. Ons sal die ANC se kieskonferensie dop en kyk wat die uitslag daar is. Ons sal as jy op pad soontoe. Gaan jy soontoe vandag? Nee, ek gaan nie vandag soontoe nie. Ek het gister vir Gert gesê ek het FOMO dat ek gaan uitmis omdat ek werk ook hierdie naweek. Maar ons sal dit dop, maar vir nou kan ons die politiek laat rus, mense. En kom ons kyk na hierdie selsame Lely Blom in Stellenbosch. Ai wee, hy groot opwinding in die afgelope paar dae by die Universiteit Stellenbosch se botaniese tuin geheers. Hulle noem dit 'n reuse aronskelk, ook bekend as die Titan arum, en dan het hy nou 'n baie slim wetenskaplike naam wat ek nou nie eers gaan probeer sê nie. Dit was van dese week in blom. Die lelie blom net elke 6 tot 15 jaar en dan net vir 48 uur. Nou ek weet nie 15 jaar. 2 dae vir elke 6 tot 15 jaar. Wat? En dan 15 jaar vir 'n blom wat soos 'n lyk ruik. Wat? Ja, hy stink ons verskriklik die ding. Nee, aan aard. Ja. Dis hoekom hy nie gereeld blom nie. Nee, dis nie vir vlei trek vlee aan vlee. Hulle noem dit ook 'n lijkplant omdat dit so sleg ruik. Dit ruik na verrottende dierevleis sodat dit vlee kan lok vir bestuiving, nê? Hoe absoluut fantasties is dit nie? Dit klink soos iets uit 'n fabel. En dis wonderlik dat dit hier by ons groei. Ek voel so trots vandag. Nog 'n lijk in 'n tuin. Nog 'n Excuse, jammer. Wat is fout met die man? Hoorie, ons het so dit. Ek weet ook hoor, ek probeer het heel tyd uitfigure te skryf. Ek sal die oukie nou nie op my kersfees tafel sit nie. Ek sal die vlee weghou, maar ek sal ook jou eetlus bederf. Dis letterlik 'n ruiker. Dis 'n ruiker. Dis 'n ruiker. Dis 'n stinker. Skerp. Baie skerp. Hoorie, voor ek jou laat gaan, ons is so 20 sekondes oor wat is op jou kerswenslysie. Dit is nie 'n airfryer, nie? Ja. Ja, ek gaan vandag. Maar hoor, ek wil net vinnig vir jou sê, Johan Zerwijk van Potch, baie dankie sê, op ons WhatsApp-lijn, 'n airfryer gebruik minder krag as 'n stoof en werk selfs met 'n kragopwekker of inverterstel. Baie dankie, Johan. Mense sweer iemand borg jou. Kyk, is dit. Miskien, wie weet, miskien kyk iemand wat vir my kan sê, wat wil jy graag hê? Ek gaan nou braai. Ja, slim plan. Dit is mos 6:30, ek dink nou se goeie tyd. Nee, amptelik. Maar sê vir my wat op jou wenslysie behalwe Andries. Ai, wie, ek het my alles wat my hart begeer nou daar, nee. Nuchtig, ja, nee, net 'n bietjie krag, Jenna, net 'n bietjie krag. Net 'n bietjie krag. Ek is ernstig, soek jy net krag, wat anders soek jy? Genuchtig, ek soek 'n paar boeke. Daar sê Andries. Ja. Sy soek 'n paar boeke, mag jou wensies waar word. Baie dankie vir jou tyd vanoggend. Dankie julle. Dit is Christel Cornelissen van Marula Media. Sy soek boeke en sy lees boeke, sodat sy volgende jaar kan terugkom en meer ingelig wees wanneer sy weer vir ons kom praat oor die nuus.